Haai, goeiemôre vriende. Dis nou Maandag, nou nog nie mooi by met wat is die datum nie. Ja, dis die begin van 'n week. Ons is hierdie week wil ek so 'n bietjie praat oor groei in ons lewe. Ek is nou besig om my YouTube aan mekaar te sit en te kyk hoe dit sal gaan. So ek is nou hier agter in die tuin in. Hierso kan ons nou sien hoe die verskillende goedes begin het te groei. Hier kan julle sien is ek boontjies geplant, hulle begin nou op te kom. Daar is nog enetjie daar wat besig is om op te kom. En dan daar's twee boontjies hier by mekaar. Maar dan sal 'n mens hier so sien wat eintlik nou hier gebeur. Ek het nou maar 'n vermoede is 'n klomp kakiebosse. Kyk hoe hulle groei hulle, né? En dan het ons nou hierso ook nou nog 'n boontjie. En dis nou maar hoe dit nou gaan in die tuin. Hierdie een is nou 'n varsbedding. Hierdie ene hierso. Ek wil nou net oorkom op die ander kant. En dan het ek hierso. Hier het ek nou so 'n week of twee het ek sonneblompitte geplant. Hulle kom mooi op. So daar is ook nou sonneblompitte. Daar op daai kant daar. So op een van die daar staan hier mooi sonneblomplante. Soos daar is ook sonneblomme. So dan op die ander kant het ek ook so twee weke terug, ek dink 2-3 weke terug, het ek hier so 'n ry aartappels geplant. Hulle is mooi aan die gang. Goeiemôre, dis ja, ons is nou daar buitekant, so 'n bietjie gewys hoe die plantjies aan die gang is. Maar die woord van die Here leer vir ons dat ons moet groei. En daar's ook 'n ou sonnaarskoolliedjie wat gesê het as jy lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal groei, groei, groei. En dan sê hy ook die ander teenoorgestelde, as jy vergeet om jou Bybel te lees, vergeet om te bid en jy sal krimp, krimp, krimp. So dis maar hoe ons verhouding met die Here werk ook. Wanneer ons 'n goeie verhouding met die Here wil hê, sal ons elke dag onsself moet toewy en dan praat die woord van die Here ook van 'n onafgebroke toewyding aan die Here. Dit beteken dat ons deurentyd onsself moet toewy aan die Here. Dis nie net partykeer nie, soos op byvoorbeeld op 'n Sondag gaan ons gou gekerk toe en dan is ons toegewy nie. Nee, dit beteken dat ons elke dag in ons alledaagse lewe onsself aan die Here sal toewy. Dit wil sê dat ons ons gedagtes aan die Here sal na die Here toe sal rig en onsself volkome na gees, siel en liggaam aan hom toewy. So dan kan ons groei, net soos uit die plantjies ook in die tuin en dit is nou weer gisterand 'n lieflike by van reën. So alles hier so in die tuine lyk nou amper of hulle weer wil groei en aan die gang is. So die Here se genade gaan met ons in hierdie week en mag julle groei in die Here en mag die Here se engele julle beskerm. Wees geseënd en wees voorspoedig in Jesus se naam. Vader, ek loof U vir U grootheid en die genade. Ek loof U, Here, dat U ons sal help in hierdie week. Dankie vir die beskerming van die engele. Dankie, Here, vir die verlossingswerk van die bloed in ons lewe en dat U ons vrymaak van elke slawerny, elke ding wat ons vashou en dat U ons losgekoop het uit die mag van die duiwel uit. In Jesus se naam, in Jesus se naam bid ons dit. Amen. O ja, wanneer jy na hierdie video kyk, please like en subscribe. Soos wat hulle sê, druk die knoppie sodat ek dit kan vir myself ook bemoedigend, sodat ek kan aanhou met hierdie boodskappe. Ek seën julle in Jesus se naam. Baie dankie.